Goeiemôre gemeente en welkom bij ons online erediens vir oggend. Ek het goed gedink dat ons in aansluiting met verlede week, waar ons ook met Psalm 33 begin het, die laaste paar verse van Psalm 33 lees. Kyk, die Here hou sy oog op die wat vir hom ontzag het, op die wat hulle hoop vestig op sy trouwe liefde, om hulle levens van die dood te red en hulle aan die lewe te hou tydens hongersnood. Met ons hele wese wag ons op die Here. Hy is ons hulp en ons skild. Want oor hom is ons harte verheug. Ja, op sy heilige naam vertrou ons. Mag u trou liefde oor ons wees, Here, terwyl ons op u wag. Mag u troue liefde oor ons wees. Dit is hierdie Here, die een wie se troue liefde oor ons is, wat vir jou sê genade en vrede vir jou. Amen. Vrienden, goeiemôre, dit is lekker om op so 'n manier saam met julle te kan wees vandag. Daar is een of twee aankondigings wat ek net aan u wil deurgee. Die eerste een, soos wat ons verlede week gesê het, is die kerkkantoor gesluit, maar die kerkkantoor personeel werk van hulle huise af. So u is welkom om die gemeentebestuurder of vir Marita van Tonner te kontak vir enige administratiewe aangeleenthede. En dan vir pastorale sorg kan u vir my kontak, of vir Dominee Wouter, hy is ook weer terug van verlof af, en dan van môre af, van die 18e af, vir Dominee Willem. Dan is ons ook weer lekker aan die gang, en Dominee Jana kom ook volgende week terug, so dan is ons hele span weer by mekaar, en kan ons u ook voluit bedien vir hierdie jaar. Dan gemeente, ja, soos wat ons altyd sê, dit is sleg van ons vir u van 'n sterfgeval of twee moet laat weet. En ja, vanoggend is daar 5 sterfgevalle wat ek u van bewus wil maak. Die eerste is Herma Ellis. Sy is Vrydag die 1 Januarie oorlede en haar roudiens was Vrydag vanuit ons kerkgebou gewees. Dan is Anton Smit se pa ook Vrydag die 1 Januarie oorlede. Dan die Pietro Kreer se broer Jannie en sy vrou Ria is onderskeidelik die 5de en die 8de Januarie oorlede. En dan tannie Joey Meiburg van Welverdiend Aftreeoord. Sy is die 7de Januarie oorlede. En dan is Adele Labeskagni se man Louis. Hy is Woensdag die 13de oorlede. So gemeente, ja, ons kan me net bid vir hierdie families en ons kan me net hoop en vertrou dat die Here se sorg, dat sy getrouheid ook vir hulle sal deurkom in hierdie tyd. Terwyl ons dan ook by hierdie moment is, dink ek dat dit belangrik is dat ons ook vir diegene intree in gebed. So kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons op so 'n manier vanoggend hier by mekaar kan wees. Here, dankie dat ons vir ons medebroers en susters kan intree. Here, ons medebroers en susters wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Here, ons wil bid en vir u vra dat u op 'n besondere manier by elkeen van hulle sal wees. Here, ons is so bewus van die pandemie en die COVID-19 virus en die verwoesting wat dit saai. Here, ons wil vir elkeen wat daardoor geraak word aan u opdra. Vir elke familie, elke vriend, elke kollega, Here, dit dring oral in ons verhoudings, dring dit in. Here, ons wil bid vir elke siek persoon, almal wat in die hospitale of by die huis is. Here, en so bid ons ook vir almal, Here, wat ons van weet en ook nie van weet nie, wat siek is, wat kanker het, wat 'n hartsiekte het, wat dalk depressief is. Here, siektes waarvan ons nie eers van weet nie. Maar Here, dankie dat u dit weet. En dankie Here dat ons hulle aan u kan opdra, dat ons kan vertrou Here dat u by hulle sal wees. Here, dat u genesing sal bring. En as dit nie gebeur nie, Here, dat u vir hulle die krag en die moed en die sterkte sal gee om elke dag in die gesig te staar en aan te pak. Here, dankie dat ons vir ons land kan bid. Here, waar ons weer onder vlak 3 is, waar mense moedeloos is om nie by mekaar, nie by hulle families te kan uitkom nie, of versigtig is daarvoor. Here, ons
Ons bid vir mense wat bang is. Ons bid vir mense wat vrees het. Here, dat die vrees ons nie sal oorheers nie. Here, maar ons bid ook vir mense wat onverskillig is. Mense wat doelbewus die regulasies veronagsaam. Wat doelbewus selfsugtig optree, omdat dit nie vir hulle pas nie. Here, ons wil bid dat u die harte en die lewens van ons medeburgers sal aanraak. Here, dat dit 'n tyd sal wees vir mense sal saam staan. Ons hoor so baie stories van die werk wat u deur hulle doen, hoe mense saamkom, hoe hulle ervarings het rondom die pandemie wat mense ook saamsnoer. En Here, mag het ook so wees in ons gemeente. Mag ons mekaar dra, mag ons medelee met mekaar se nood en mekaar se pyn en mekaar se hartseer. Here, dankie ook dat ons u woord kan oopmaak. Dankie dat ons daaruit kan lees. Dankie Here dat ons daaruit kan krag kry. Dat ons daaruit getroos kan word, Here, maar dat u ons ook vermaan. Dat u ons ook aanspoor om u koninkryk te soek en om goeie disippels van u te wees. Here, dankie vir daardie voorreg. Ons bid dit in u wonderlike naam alleen. Amen. Verlede week met mekaar oor die tema van dankbaarheid gepraat. Ons het vir mekaar gesê dat die beginsel of die waarde van dankbaarheid is iets wat ons hierdie jaar kan inneem. Is iets wat getuig van ons lewens as kinders van die lig, maar dan ook dat ons vir God in alle omstandighede moet dank. Dis makliker gesê as gedaan, maar dis iets wat ons regtig op kan fokus hierdie jaar. Vanoggend wil ek met u gesels oor opregte verhoudings, as 'n tweede beginsel of 'n tweede waarde waarop ons kan fokus in hierdie jaar. Ek dink nog nooit van tevore was ons so bewus en so aangewese op ons verhoudings, of het nou in ons gesinne, ons families,
ons vriendenkringen, zelfs tussen collega's is nie. COVID-19 is een gemene deler wat allemaal van ons raak. Dit raak ons verhoudings ten diepste en ek denk, omdat ons nie eindelijk so baie by mekaar kan uitkom nie, het ons miskien ook besef wat die waarde van ons verhoudings is. Dit het een gemene deler geword. Dit het veroorsaak dat ons miskien ook makkeliker met mekaar identificeer rondom ons pijn, rondom ons nood, rondom mense wat sterf, rondom mense wat siek is, omdat ons allemaal moontlik iemand ken wat daardoor geraak word. So ek denk, dit is een belangrike beginsel om so aan die begin van die jaar met mekaar te deel en te sê dat ons regtig hierdie jaar op eerlijke en betrouwbare, oprechte verhoudings tussen mense kan focus. En om ons daarmee te help, wil ek jy nooi om saam met my te blaai na Matteus 5 vanaf vers 21. En ek gaan lees vanuit die 2020 vertaling. Jy is welkom om in enige vertaling saam met my te volg. Kom ons lees vanaf vers 21. Julle het gehoor dat aan die voorgeslagte gesê is, jy mag nie moord pleeg nie, en wie moord pleeg is strafbaar voor die reg. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat kwaad is vir sy broer, strafbaar voor die reg is. En wie vir sy broer sê, raka of niks werd, is strafbaar voor die Sanhedrin, die Joodse raad. En wie sê jou dwaas, is strafbaar in Gehenna met sy vuur. Gehenna is ander woord vir hel. En wanneer jy jou offergawe na die altaar bring, en daar onthou dat jou broer iets teen jou het, laat jou offergawe net daar by die altaar en gaan versoen jou eers met jou broer en gaan gee dan jou offergawe. Los een geskil met jou teestander gauw op, terwyl jy nog saam met hom op pad is, sodat die teestander jou nie aan die regter oorlewer en die regter jou aan die hofdienaar oorlewer en jy in die tronk gegooi word nie. Voorwaar, amen, ek sê vir jou, jy sal beslis nie daar uitkom voordat jy die laaste kwadrant betaal het nie. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie egbreuk pleeg nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreuk gepleeg. As jou regter oog jou laat struikel, ruk dit uit en gooi dit van jou af weg. Want dit is voordeliger vir jou, dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele liggaam in Gehenna gegooi word. En as jou regterhand jou laat struikel, kap dit af en gooi dit van jou af weg. Want dit is voordeliger vir jou, dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele liggaam in Gehenna beland. Daar is gesê, wie van sy vrou skei, moet aan haar 'n skeibrief gee. Maar ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei, behalwe weens owerspel, veroorsaak dat sy egbreuk pleeg, en wie met die geskeide vrou trou, pleeg ook egbreuk. Verder het julle gehoor dat daar vir die voorgeslagte gesê is, jy mag nie jou eed verbreek nie, maar jy moet jou geloftes aan die Here nakom. Maar ek sê vir julle, julle moet hoegenaamd nie sweer nie, nie by die hemel nie, omdat dit die troon van God is, nie by die aarde nie, omdat dit die voetbank vir sy voete is, nie by Jerusalem nie, omdat dit die stad van die groot koning is. Jy moet ook nie by jou eie kop sweer nie, want jy kan nie een van jou hare wit of swart maak nie. Laat die woord ja by julle werklik ja wees, en julle nee, nee. Meer as dit is uit die bose. Ons lees tot sover. Mag die woord van die Here ook vir jou en jou lewe tot seën wees. Vriende, ons teksgedeelte vir oggend kom uit die bekende bergpredikasie van Jesus. Dit is die eerste van 5 toesprake of preke wat die Matteus Evangelie vir ons neerskryf. Dit is 'n belangrike preek, dit is 'n preek waarin Jesus die ander soortige lewensstyl wat hy van sy volgelinge verwag, wat hy daarin uitspel. Dit is 'n preek waarin hy ook sê dat hy nie gekom het om die wet op te hef nie, maar om dit te vervul, om dit anders te interpreteer, om dit te interpreteer soos wat God wil. En wat hy dikwels in die toespraak doen, of in die preek doen, is hy sê, dit is hoe julle godsdienstleiers dit uitlê, dit is hoe die skrifgeleerders dit uitlê, maar dit is hoe julle dit regtig op 'n nuwe manier, op 'n dieper manier moet verstaan. En dit is dan wat hy ook in hierdie gedeelte doen. Hy vat 3 gebooie, die 6de gebod, die 7de gebod
en die 9e gebod. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, en jy mag nie valse getuienis aflê of 'n eed aflê nie. Wat uit Exodus 20 uitkom, en hy lê dit op 'n nuwe manier, op 'n dieper manier uit. Jesus sê, dit gaan nie bloot net oor uiterlike dade nie. Dit gaan oor dit wat in jou hart aangaan, dit wat in jou gedagtes aangaan, dit wat in jou lewe gebeur, dit gaan oor jou totale lewe, hoe jy leef. Moord begin lank voordat jy iemand doodslaan. Egbreek gaan nie net oor 'n skeybrief nie. Die praat van die waarheid moet liewer gevestig word vanuit 'n lewe van integriteit wat jy voor die Here leef. So wat Jesus hier kom doen is om 'n totale radikale etiese heroriëntasie te kom gee van hoe ons as volgelinge van Jesus moet leef. Dit gaan oor drie verhoudinge, sê Dietrich Bonhoeffer, as hy na hierdie gedeelte kyk. Dit gaan oor die verhouding met jou broer, dit gaan oor die verhouding met die vrou, en dit gaan oor verhoudings vanuit liefde en trou. Dit ruim ook nou nogals met mekaar. Dit is blyk telkens hoe belangrik gesonde, herstelde, opregte verhoudings is. En as dit nie daar is nie, dat dit herstel moet word. Want verhoudings, die verhoudings wat ons in ons gesinne het, wat ons in ons families het, wat ons in ons vriendekringe het, wat ons in ons gemeente met mekaar het, in die gemeenskap met mekaar het, dit weerspeel die koninkryk van God. Dit is waar die praktyk van die koninkryk in die eerste plek tot stand kom. Dit is waar dit plaasvind. En waar hierdie verhouding skeefloop, moet ons deur God se genade probeer om moeite te doen om dit te herstel. Die eerste tema wat Jesus hier aanraak, is die 6de gebod van jy mag nie doodslaan nie. Of jy mag nie moord pleeg nie. Alreeds in vers 22 beklemtoon hy dat woede en bitterheid, dit wat dikwels lei tot iets soos moord, dat dit in die kiem gesmoor moet word. Dat dit nie net die uiterlike vorm van moord is, wat veroordeel word nie, maar selfs dit wat innerlik in ons gebeur. Alreeds die bose ingesteldheid wat ons dikwels in ons harte het, dit moet in die kiem gesmoor word. Dit is nie voldoende om nie net dood te maak nie. Dit gaan oor 'n lewe van respek wat ons teenoor mekaar leef. Die woede en die haat wat ons dikwels in ons lewens het, dit moet vermy word, want hierdie gesindheid gaan ook eendag voor God staan. Ons gaan met daardie gesindheid voor die Here moet kom en sê, dit is wat ons daarmee gedoen het. Dit is hoe die Here ons ook gaan oordeel en beoordeel daarvoor. So indien jy jou medemens uitskel vir 'n gek of vir 'n dwaas of hulle haat, dan is dit net so erg as om moord te pleeg, sê Jesus in hierdie gedeelte. En vriende, ons sien dit so dikwels, ons sien dit die hele tyd in ons wêreld, hoe die saad van haat en woede aangevuur word, omdat mense ook nie mekaar kan vergewe nie, omdat mense nie verdraagsaam teenoor mekaar kan lewe nie. Jesus sê in hierdie gedeelte, dat om hierdie woede, hierdie bitterheid, wat dikwels in ons lewens ontstaan, om dit te keer, moet ons regtig oplet op die klein saaitjies wat gesaai word in ons lewens, die klein jakkelsies. Moet ons glad nie toelaat dat dit ontkiem nie. En hy stel twee maniere voor hoe mense dit doen. Die eerste praktiese manier wat hy sê om die ontkieming te keer, is om in vrede met jou broer te lewe. Soos wat hy in vers 23 en 24 verduidelik. En dan in vers 25 en 26, om nie toe te laat dat jou skuld jou inhaal nie. Hy sê in die eerste plek, in vers 23 en 24, dat as jy by die offertafel kom. Dit is in een context van een gemeente of in een geloofsgemeenskap. As jy daar kom en jy besef, iemand het iets teen jou, dan moet jy teruggaan en gaan regmaak. Dan moet jy teruggaan en daardie persoon gaan help om jou te vergewe. Dan rus die mandaat op jou as die gelowige om dit te doen. Dietrich Bonhoeffer, hy skryf juist hier oor en hy sê, when we come before God with hearts full of contempt, and unreconciled with our neighbors, we are both individually and as a congregation worshipping an idol. So long as we refuse to love and serve our brother, and make him an object of contempt, and let him harbor a grudge against me or the congregation, our worship and sacrifice will be unacceptable to God. Dit laat my so dink aan dit wat dikwels in die profete staan.
Bijvoorbeeld in Jesaja en in Amos waarsku die profete dat godsdienst wat nie verhoudings van respect, van menswaardigheid, van ontzag vir mekaar weerspeel nie, is nie ware godsdienst nie. Jesus beklemtoon het baie keer in evangelies dat ware godsdienst bestaan uit barmhartigheid, waarheid, eensgesindheid, geregtigheid, soos wat ons ook in Matteus 23 sien. Jou verhouding met jou medemens weeg zwaarder as om net kerk by te woon. Jou verhoudings met jou medemens weeg zwaar, omdat dit jou verstaan, jou verhouding met God ook weerspieel. En dit is ook wel ware versoening kan plaasvind. En dan is daar nog meer, want in vers 25 en 26 plaas hy dit wat hy probeer sê in die context van gevangenskap. En hy praat eintlik oor, oor die eindtijd, soos wat hy in Lukas 12 doen. As hy sê dat ons, as ons woede en konflik en bitterheid in ons harte het, dan kan dit ons later in die hel laat beland. Dit is so ernstig. Iemand skryf daaroor, en hy sê, "Be not surprised about the urgency of my command that you be reconciled. For should it be that you were to pass from this life with a heart still at variance with your brother, a condition which you have not even tried to change, that wrong would testify against you in the day of judgment. Moreover, dying with that spirit of hatred still in your heart, you will never escape from the prison of hell." Woede, bitterheid, onvergevingsgesindheid veroorzaak dat jy in een tronk bly. En dit is juist waar Jesus hier praat. Ons mandaat as gelowiges is om in vrede en in liefde met alle mense saam te leef. Ons doen dit nie as ons wraakgierig is, as ons bitterheid, as ons woede in onsself het teenoor mense, selfs in ons families en ons vriendekringe nie. Ons as predikante, wanneer ons met mense te doen kry, dan kom ons net agter hoe baie keer konflik en woede, onopgeloste konflik en woede, hoe baie ongelukkigheid dit in verhoudings en in families veroorsaak. Dat het veroorsaak dat mense vir jare lang nie met mekaar praat nie, omdat hulle nie mekaar kan vergewe nie. Vriende, dit begin by my en jou. Selfs al moet jy die minste wees, selfs al moet jy jou trots in jou sak steek, dit begin by ons om die eerste tree te gee. Die tweede manier waarop Jesus die wet in Matteus 5 op 'n dieper vlak uitlee, gaan oor huweliksverhoudings. In vers 27 tot 30. En vir Jesus gaan dit nie net bloot oor die uiterlike instandhouding van die huwelik as 'n struktuur nie. Dit gaan oor ons innerlike verbintenis en ons innerlike getrouheid en betroubaarheid teenoor mekaar. Die beeld van die oog en die hand wat hy hier gebruik, weerspeel iets van eintlik van ons hele lewe. Ons lewe wat van integriteit moet getuig, ook in ons gesinne, in ons huweliksverhoudings. Ons persoon, die persoon in wie jy getroud is, jou man of jou vrou, is iemand met wie jy met respect moet hanteer. Iemand wat waardig is, iemand wat heilig is, en ons moet dit respecteer in ons huweliksverhoudings. Ons moet nie net dit uiterlike verbintenis maak nie. En wat Jesus hier dan doen, is om 'n etiese vertrekpunt vir julle huweliksverhoudings daar te stel. Vriende, wat belangrik is om hier te onthou, is hoe die huwelik en egskeiding gewerk het in Jesus se tyd. 'N man in daardie tyd kon letterlik van sy vrou skei vir enige rede onder die son, of sy die kos verbrand het, of sy nie die huishouding reg bestuur nie, of sy nie vir hom kan kinders gee nie. Maar dit was baie moeiliker vir vrouens om te skei. Vrouens kon net skei as hulle kon bewys dat hulle man ontrou was aan hulle, en dikwels het hulle nie genoeg bewyse gekry nie, niemand het hulle geglo nie, en hulle het ook nie voortgegaan daarmee nie, want om as 'n geskeide vrou in daardie samelewing te leef, was een van die ergste goed wat met jou kon gebeur. Jy was totaal en al uitgelewer aan jouself gewees. Mense het meeste van die tyd ook nie vir liefde getrou nie, dit was 'n ekonomiese transaksie wat tussen families plaasgevind het. So wanneer die Here kom en hy sê dat 'n man en 'n vrou mekaar moet lief hê, soos byvoorbeeld in Efesiërs 5, dan is dit 'n radikale ding wat Jesus, wat God van die mense van daardie tyd verwag het, ook van ons.
Jesus veronderstel hier dat die mens nie net uiterlik getrou moet wees aan jou huweliksmaat nie, maar ook innerlik, dat selfs jou oë nie moet ronddwaal nie, dat jy nie eers na mense moet kyk op 'n manier wat nie reg is nie. Dit is vir hom so ernstig, dat die huwelik as 'n heilige instelling gehou moet word, dat hy sê, dis beter dat een van jou ledemate wegval, as wat jy in die hel beland as gevolg van dit. Dit gaan ook indirek oor dankbaarheid. Ons het verlede week daar oor gepraat, dat dankbaarheid teenoor jou lewensmaat veroorsaak, dat jy hulle wil dien, dat jy met ander oë na hulle kyk, en dat jy nie sal toelaat, dat jou huwelik tot by 'n breekpunt kom nie. My pa se kollega, Dr. Clifford Hayes, hy sê altyd as hy oor die huwelik praat, dat 'n man en 'n vrou dit vir mekaar hemel op aarde moet maak, en nie hel op aarde nie. En wat hy daarmee bedoel is dat ons moet soek vanuit Godse perspektief, hoe kan ek my huweliksmaat dien? Hoe kan ek Godse koninkryk laat kom in my gesin, in my huwelik, sodat dit iets kan wys van Godse betroubaarheid, van Godse getrouheid in ons lewens? Want dit is op die einde wat die huwelik ook moet doen. Dit moet iets van Godse liefde en Godse wese weerspieel daar in die wêreld daar buite. Dan vriende, die derde manier waarop Jesus die wet op 'n dieper manier hier uitbeeld, hier uitlê, gaan oor betroubaarheid en eerlikheid in menslike verhoudings. Die opdrag om innerlik en uiterlik betroubaar te wees, gaan ten diepste oor hoe ons as disippels van Jesus lewe. Mense kan nie, ons kan nie in waarheid en getrouheid en betroubaarheid voor God lewe as ons dit nie teenoor mekaar kan doen nie. Want valsheid en bitterheid en woede en onbetroubaarheid, dit waar ons ook net nou gepraat het, dit vernietig gemeenskappe. Dit veroorsaak dat ons gemeenskap bou op die verkeerde fondasies. Die Russiese skrywer Fyodor Dostojewski vertel 'n storie van 'n man wat eendag 'n baie vreemde droom gehad het. Hy droom, hy kom tot sterwe, en hy word geneem na 'n planeet toe, weg van die aarde af, en hierdie planeet is wonderlik. Daar is liefde, daar is vrede, mense hanteer mekaar verskriklik mooi, daar word niks leliks gesê nie, daar word niks leliks gedoen nie, dit klink amper soos die hemel. En dan vertel hierdie man een leen, 'n enkele leen, en op 'n manier versprei dit soos gif. Begin die mense mekaar lelik hanteer, begin hulle vir mekaar jok, begin hulle vir mekaar leens vertel, begin hulle onbetroubaar word, en kort voor lank is daai planeet heeltemal verwoes. Vriende, dit wys dat 'n samelewing wat vertroue in mekaar verloor het, is 'n onbetroubare samelewing. En wanneer 'n mens nie die waarheid praat nie, dit gaan nie net oor jouself nie, dit raak nie net jouself nie, dit raak jou verhouding met God, dit raak jou verhouding met jou man of jou vrou, jou gesin, jou familie, jou vriende, die breër gemeenskap, dit raak almal om jou. Daarom moet ons besef dat waarheid en integriteit ware gemeenskap moontlik maak. Jesus praat hierso oor mense wat maklik 'n eed gebruik of 'n belofte gebruik om die waarheid van hulle stellings te bevestig. En mense doen dit, mense sweer hoog en laag dat dit wat hulle vertel waar is, maar dit bring iets wat van 'n skynheiligheid ook na vore. Dat jy dit moet doen sodat jy geloofwaardig kan wees. En Jesus waarsku juis hierteen. Hy sê om eenvoudig by die waarheid te bly. Dit is die heel belangrikste. In Jesus se tyd het mense dikwels 'n eed gesweer as hulle geloofwaardig wou oorkom. As hulle, of dit nou 'n belofte was of 'n feit wat hulle wou verifieer, het hulle gesê ek sweer om dit te beklemtoon. Jesus sê nee, dit is nie nodig nie. Jou ja moet ja wees. Jou nee moet nee wees. Mense moet jou op jou woord kan neem. En daarom is dit nie nodig om 'n eed te sweer nie. En sodoende wys ons as gelowiges nie net dat ons betroubaar en eerlik en getrou is nie, maar dat dit juist God is wat dit is. Want ons lewens wys heen na die een
wat ons aanbid. Net soos wat vergifnis en versoening, respect in huweliksverhoudings belangrijk is, so is betrouwbaarheid en eerlijkheid ook belangrijk in menselijke verhoudings. Een mens zou die woord integriteit kon gebruik om dit te omskryf. En dit is wat Jesus in Matteus 5 voor ons wil sê, dat dit ten diepste gaan oor hoe ons volgelinge van Jesus is. Vrienden, hierdie drie voorbeelde wat Jesus hier gebruik, illustreer iets van hoe ons moet leef as navolgelinge van Jesus, hoe ons die koninkryk van Jesus kan laat kom. Dit gaan ten diepste oor die waardes van Godse koninkryk, van Godse regering. Dit is hoe God wil hê mense met mekaar moet omgaan. Dit gaan oor respek vir die lewe, respek vir ander, nie konflik of woede of bitterheid nie. Dit gaan oor liefde, respek, getrouheid in ons huweliksverhoudings, in ons menselijke verhoudings, en om werkelijk betrouwbaar te wees en die waarheid te soek. Geliefdes, lieve gemeente, dalk so in die begin van die jaar, begin van 2021, is het vir ons belangrijk om aan ons eie verhoudings te denk. Om te denk, weerspeel my verhoudings waarin ek staan, dit waar ons vanoggend gepraat het. Ek wil u aanmoedig om jou verhoudings hierdie jaar regtig 'n prioriteit te maak. Nie net om te besef hoe belangrijk dit is nie, maar om te bou daaraan, om te werk daaraan, om hierdie waardes, wat Jesus hier uitspel in die gedeelte, om dit deel te maak van jou verhoudings, om regtig op so'n manier Godse koninkryk ook in jou leven te laat kom. Vrienden, dit is hoe Godse koninkryk in die praktijk posvat, in die eerste plek. Want jy weet, as ons verhoudings met mekaar, as ons verhoudings nie reg is nie, dan maak dit ongelooflik skade. Gemeente, ek bid dat ons hierdie twee waardes van dankbaarheid en van opregte verhoudings, dat ons dit sal neem en hierdie jaar sal ingaan, dat ons regtig as gemeente sal soek en sal sien waar God besig is, hoe ons daarby kan inskakel, hoe ons dankbaar kan leef, hoe ons verhoudings eerste kan stel, tot eer van die Here. Mag dit vir elkeen van ons waar wees in hierdie jaar. Here Jesus, U het vir ons verhoudings mense gemaak. U het vir ons verhoudings wesens gemaak. Here, ons floreer daarop. Ons het dit nodig. En Here, daarom maak hierdie pandemie en hierdie grendeltyd het vir ons so moeilik. Hierdie afgelope jaar wat ons nie by mekaar kon uitkom nie. Wat ons by mekaar moes verbygaan of wegbly om mekaar te beskerm. Here, maar dankie dat ons steeds in daardie verhoudings kan staan. Ook op 'n klein manier daar waar ons met ons gesinne by mekaar is. Here, dankie dat U vir ons in die bergpredikasie kom leer wat het is om 'n ware disipel te wees. Dat U vir ons kom wys hoe radikaal anders U koninkryk is as die van die wêreld. Dat U vir ons kom wys wat U van ons verwag as U kinders, hoe ons moet leef. Here, help ons om in hierdie jaar nie net dankbaar te wees nie, Here. Nie net vir U te dank vir alles nie, maar dat het in praktyk ook posvat in ons verhoudings. Dat ons opreg, eerbaar, met respek, betrouwbaar teenoor mekaar sal lewe. Here, dat ons so gemeenskap met mekaar kan bou, dat ons so mekaar kan onderskraag en kan ondersteun in hierdie tyd waarin ons nou is, waarin baie mense baie swaar kry. Here, wil U saam met ons gaan in hierdie week, wil U ons beskerm, wil U ons geliefdes, ons gemeente beskerm, wil U ook U koninkryk laat kom in ons lewens. Ons bid dit alles in U wonderlike naam alleen. Amen. Jesus,
my lewe, U is alles. Met my hart, met my siel, met my woorde, kom ek hier. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my val, laat my vlees, in my gedagtes heilig wees. Hier is my lewe, hier is alles. Met my hart, met my siel, met my woorde, kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my vlees, my gedagtes, heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. U is my God, my Heer, en ek kies om for U. U is my God, my Heer, halleluja. U is my God, my Heer, en ek kies om te leef vir U. Gemeente, kom ons ontvang die wonderlike seën van die Here. As die Here sê, die Here seën en beskerm jou. Die Here sal tot jou aangesig verskyn en jou tot redding wees. Die Here sal jou gebede verhoor en hy sal vir jou vrede gee. Amen.